En hy is die 2 februari en die krokodilrivier het hierdie nacht met so omtrent 0.5 meter, 500 millimeter gestyg. Gister was hierdie nog droë grond en vandag loop hy lekker hier deur die boom. Kom baie water af. Ons sal sien hoe lank vat hy om by ons karavaan uit te kom.